Hier sit nou die show na die show. So kry vir jou wyn gou-gou, moenie worry nie, ons wag vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek gesels met van die land se gunsteling realiteitsterre sodat jy nie hoef nie. En vandag se gas is die one-liner queen van Op My Eish en sy het 'n lekker persoonlikheid. Persoonlikheid. Dis Celine. Ek gaan nou nie jou van sê nie. Parel. Parel, parel. Parel. Welkom, Cindy. Hallo, dankie. Hoe gaan dit? Goed, en self? Lekker. Ek is Mooi. excited om jou hier te hê. Ja, dankie. Is jy Het my genooi. nervous? Nee. Dit lyk so. Wel, okay, ek moet vir jou sê vir die kykers daar by die huis, ek drink nou vandag 'n lekker glasie wyn. Maar Cindy is blykbaar nie 'n wynvlieg soos ek nie. So ek het vir haar ietsie lekkers daar georganiseer. Wil jy sê wat het jy? Dis my man se brandewyn van die huis. Lisa se man se brandewyn. Ja, gorgeous. Anyways, wel, ek drink 'n lekker bottel Sauvignon Blanc van Guardian Peak. Dankie aan the Stellenbosch Collection. There we go. O, het op okay. Is daar dan nou 'n dubbel? Weet jy wat? Jy meet hom met die hart. Ek meet hom so met eintlik hoe ek proe. Is dit hoe mense omgooi in Kempton? Ja, in Kempton gooi ons hom, ons meet hom nie. Ek gooi Okay, hom ek net sal ook- so. En dan proe jy hom net. Bietjie sterk. Met 'n vol room Coke. O, ek het eers die doppie. Ja. Okay. Poep, daar pop ek al. Ons Cheers. gaan hom nou. Cheers. Welkom. So classy met ons Klasie met ons brandewyn in 'n pink glas en die pinkie. So Cindy, ek het vir jou een baie belangrike vraag op hierdie oomblik. Is jy single? Ek is. Okay. Ek is single. En hoe voel jy daaroor? Hartseer. Vat maar nog 'n slukkie brandewyn. Maar ek meen met sy dinge soos 'n warm visserbuig en 'n lekker Para. desert. Het enige iemand, soos al wat ek wil weet nê, nee, en ek dink wat die meeste mense daar wil weet, ek val nou sommer net weg. Het iemand jou gepressure om dit te sê? Glad nie. Was daar bietjie Ja, maar soos dis hoe ek is. Dis hoe ek praat. So dit is nie almal kyk dit en is soos "Oh," maar ek is soos dit is hoe ek praat, dis hoe ek is. Dis Soos net- vir my is dit nie snaaks nie. En almal freak uit. Ek soos as jy maar net weet hoe ek in die regte lewe is. Wel, ek is so, soos So mense dit soos, want mense dink jy het dit as prins gedoen, net vir die aandag. Glad nie. Nee. Wat doen jy? Soos almal sit daar met sulke Botawil silo's. En ek sit daar soos Hetty. Soos en almal praat daaroor en dit is soos en ek sê ek het nie Ek is groot beskeie oor my baardjies. Ja. Ja, so wat anders het ek om op af te val? Wat? Om op neer te val. Gewoonlik aan persoonlikheid. Ja, maar dit was ek het 'n kak persoonlikheid ook gehad op Pretty die blue show. eyes. So, Toe gaan jy vir die ander P. toe gaan ek vir 'n ander P. Wel, ek like dit en ek wil vir jou sê dankie, want dit het vir my baie views gegee. So, Dis plesier, hoor. dankie. Honestly, ek het nou die dag vir Brendan Piper ook dankie gesê, want julle maak dat ek my huur kan betaal. So en daai Plesier. kombers. Weet julle nou al van daai, al julle girls moet al teruggekyk het na daai kombers storie. Daar's altyd 'n kombersie. Die kombersie. Die ding is, onthou, ons het op 'n plaas geshoot. Yes. So daar is net soveel wat jy kan doen op 'n plaas in die middel van nêrens. Maar sit agter op 'n bakkie. Gaan sit op 'n klip. Dis 'n bakkie. Gaan sit. Maak Jimmy se boot oop. Maak Jimmy se boot oop. Ja, so ek dink dit is maar net hoe die setup was is. As ons in die bos is, wat kan jy opsit? 'n Kombersie. 'n Kombersie en 'n tafeltjie en twee stoeltjies. Ek het dit gehaat. Soos dit is so awkward, want dan sien jy dan so nou 'n stoeltjie. En dit is soos En hulle is nou by mekaar as prins. So styf en so ek soos ek gee my eintlik eerder die kombers as die stoeltjie. Want dan kan jy Lê, ja, relax, relax. voel, laat sak. Tong in die long druk. Tong in die long. Love dit vir jou. Ja. Wel, okay, ons kom nou by al die juicy stuff, maar ek dink kom ons vat dit terug na die begin. Alright. Jy's van Kempton Park af. Ja. Born and bred. Nee. Nee, waar het jy groot geword? Ek's in Durban gebore. En toe trek ons Centurion toe. Okay. En toe En toe, o, toe is ek op skool in Centurion. Toe graad 10, toe trek ek na my pa toe in Richards Bay. Want ek het Oh, kak my aangejaag word. op skool. Heavy. Ja, heavy kak aangejaag. Toe is ek na my pa toe. Jy is nie verbaas Ek is nie. nie verbaas Toe is ek nie. ja, na my pa toe. Toe is ek weer uit die skool uit geskort. En toe besef ek dalk moet ek my lewe verander. Dalk moet ek gou-gou nie dit doen nie. Ja, dalk moet ek my lewe verander. En ek wou gaan swat het obviously na skool en my punte en my gedrag was soos Not aligning. Ja. "Cindy, jy moet lewe verander kies oor." Maar at least het jy dit besef. En toe verander ek my, verander jou lewe op 16, maar Mens kan. Ja, Ja, crazy. toe is ek soos straight A punte, akademies. So jy het dit in jou gehad. Jy was net, ek wil nie dit doen nie. Ja. En toe jy besluit jy wil dit doen, toe kon jy. Dis crazy. Ja. En toe het jy kriminologie gaan swat. Huh? Ja. That's insane. Ja. So ontleed jy my nou ook soos wat jy hier sit? Nee. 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 So ek het BA kriminologie gedoen met spesialisering in kriminele reg en toe het ek na dit honneurs gedoen ook. Crazy. Ja, dis nogal moeilik. So jy weet, as ek daai comments lees op Facebook en mense so sy is so onopgevoed, dan sê ek soos Guys, guys, ek het 'n hele graad en 'n honneurs. Like, gaan Google net gou-gou Gaan eers. Google net, soos lees julle nie Huisgenoot nie? Soos regtig. Regtig. Gaan lees letterlik net soos die Huisgenoot of gaan staan in die Spar en lees net gou vinnig die Huisgenoot, want dit is free. Moenie hom eers koop nie. Jy hoef hom eers te koop nie. Jy kan net gou vinnig hom oopmaak, lees. Dis funny, want jy het kriminologie geswat en nou sê jy vir mense om 'n krimineel te gaan wees en die Huisgenoot skelm toe gaan lees. Ja, gaan lees hom skelm. So die hate comments, ek meen, jy het regtig deurgeloop en baie baie gekry al. Hoe deel jy daarmee? Ja, so ek dink ek het dus die meeste hate gekry soos van almal. Even meer as Roan, voel ek. Ja. Is jy okay? 100%. So ek het ingekom met klare groot following Yes, op jou die show. TikTok following. So wat mense moet verstaan is, ek het so 'n paar jaar terug kak video op TikTok gemaak. Toe kry ek heavy hate daaroor. Dis dit is die heel eerste keer in my lewe wat ek hate kry op social media. Toe het ek baie gesak, ek het letterlik soos 2 dae in die bed gelê. Ek het nie eens werk toe gegaan nie, want ek was so, mense is lelik met my. En toe na dit is ek okay. So toe kom ek op die show. Ek het nie gedink aan hate comments. Mense gaan my love. Wat sal nie om te like me? En toe die episode begin rol, toe kom die hate comments in en ek soos, wat? Ooh, Ooh, ek sound so nice. wat het ek verkeerd gedoen? Soos ek het letterlik niks verkeerd gedoen. Ja. Ek was net myself. So 'n paar jaar terug het ek klaar hate gekry. So toe ek nou weer hate kry, toe is ek soos, okay, well, we've been through it. Waar ek dink iemand wat nog nooit social media hate gekry het nie en nou ewe skielik kry hy hate, is hulle soos, Oh, ek kry hoe hate. nou, wat nou? Ja, so ek was okay met die hate. Ek was net soos, hoekom? Maar ek was alright daarmee. Ek was alright en toe vang ek bietjie 'n dip. Maar ek kan dink, want ek meen, om heeltyd as jy jou foon oopmaak, dit te sien, dit te kry. Ja, ja, ja. Ek weet nie hoe kry 'n mens nie. Ja. Huh? Maar ek dink ek is ook sterk. Ek dink as dit iemand was wat dalk nie so sterk was nie, was dit anderste. Ja, so ek het toe 'n dip gevang wat ek soos, dan bel ek vir JP. As ek soos, "JP, hoe deel jy hiermee?" En JP sê, "Cindy, screw hulle. Da, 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 yes, da, da, da." Oh, En toe kom ek uit daai dip uit en toe sê ek soos, bring it on. Kom met nommer 6000 wat sê is kom en lekker. En nou gaan soek ek soos die lelikste kom en dan sê ek soek nou die comments. Ek soos, wie praat kak? Ja. O, jy, nee, lekker tannie. Dan vat julle maar terug aan. Ja, nee, ek gooi dit. Ons mag nie eintlik. Maar ek doen. Het julle dieselfde kontrak as Roan, want hy haal die mense uit. Ja, so as mense baie mooi oplet, sal jy sien dis soos in die comments was dit soos ek en Roan, ek en Roan. Dan sien ek soos as jy mooi gaan kyk, hy haal mense uit, dan haal ek mense uit. Soos Ons was gekontak om te sê ons moet ophou. Stop. Wel, Roan het tot hierdie naweek toe nog lekker gepost en comments gemaak oral. So, ons kom dan nou by hom, maar dis fine. Anyways, okay. Eventually, jy was in Kempton Park, okay? En toe eventually toe sê jy vir een van 'n tydskrif, jou sussie het vir jou die link gestuur vir Op My Eish. Ja. Wat was vir jou soos die faktor wat jy was soos, ek gaan inskryf? So ek het in die bad gelê. My sussie WhatsApp my toe, sy soos, "Ooh, kyk hierdie oulike ouetjie," want sy is ook altyd vir my man. Sy was soos my random ouens se link stuur en sy soos inbox hom. Ek soos, en sy stuur toe vir my die link en ek soos, "O, hierdie ou, hy lyk oulik." En die eerste ding wat ek gaan doen, is ek gaan Google hoe lank is ek. Maak sin, maak Jy sin. verstaan. Maak sin en hy's 188. Ek het dit ook eintlik al gegoogel. Ja. En ek soos, oh, Hy's lank genoeg. Hy's lank genoeg. En ek kyk toe, ek soos, mannetjie lyk oulik. Kom ons vat 'n kans. Kom ons vat 'n kans. Okay. En toe, wat was die oproep? Het jy 'n oproep, 'n e-mail gekry? Hoe het jy gehoor jy's op 'n dit? E-mail gekry om te sê dis so dit sou die top 16 gewees het, maar dit is 'n top 17. Okay, ja. Toe kry ek 'n e-mail te sê geluk, jy het dit gemaak na die top 17. Toe ek soos, hallo, okay. Hi. Hallo. En dit was Roan wat dit gekies het, nê? Nee? Roan het dit gekies. Net hy. Ja. So hy en JP, maar hy en JP het obviously saam gekyk. So daar is nie soos producer hulp gewees of wat ook al. Nie waarvan ek weet nie, nee. Okay. Wel, dis baie cool. Ja, en Toe toe freak jy uit. Toe freak jy uit. Ek was obviously excited. So ek sê, wow, hè. Op TV wees, mamma. Ja, maar ek het regtig net gedink soos TV of iets soos letterlik that wasn't my, ek was net so, maar hoe het die ou my gekies? En toe is ons, ja, top 12 toe en Wanneer het julle geshoot? Wanneer was dit? Ons het Augustus. Augustus. Ek wou sê dit het koud gelyk. Jy sê Augustus. en dan reël hulle vir julle 'n pool party en julle Ek het alleen. arme siele moet daar met hulle. Ek dink het ek in 'n jacuzzi gesit. Ja, daar een kant. Ek dink het ek een Ek onthou, ek onthou. En almal was soos, "Oh, Cindy, hou ons op een kant." Nee, Meanwhile kry jy net koud. Hulle sit daar so in hulle tande klap so en ek soos, guys, Hektiek. Was jy Ja. betaal om op die show te wees? Nee. So jy het verniet deur al hierdie gegaan. Ja. Letterlik verniet. Ja, verniet. What a pain, what a ass. Maar Roan was obviously betaal. Ek wil net weet hoeveel, maar weet jy hoeveel? Ja. Okay, sê stop. Stop. Nee, Nee, ek weet 100. Nee, ek mag nie sê nie. Okay, fine, ek sal hom bel. Ek sal moet video call om dit uit te vind of iets. Nie dat ek sy nommer het nie, guys, haal asem. Wel, anyways, ek moet jou wel vra. Het jy enigstens vir Roan geken voordat jy hom ontmoet het? Nee. Nee. En dit is 'n brandende vraag. Yes. So, kom ek vertel vir jou die waarheid. Vertel. Ek het hom nie geken voor die tyd nie. Ek was op social, op TikTok, het JP 'n video obviously gepost. En mense het my getag omdat ek 'n groot following het. Het almal soos gegaan, ons almal weet Cindy is single en hulle het gaan tag Cindy skryf en Cindy skryf en so. Maar ek het toe klaar ingeskryf daai tyd. Nadat ek die e-mail gekry het, toe weet ek ek is in die top 17. Toe is ek een aand uit. Toe is JP en Roan by dieselfde party. Toe loop ek vir JP en Roan raak. Toe obviously introduce ons Want jy mekaar. sê, "Hey, ek gaan nou op jou Exactly, show en hy het wees." toe geweet wie ek is. En hy stap toe na my toe en ek dog eers is JP. Ek ken hulle nie. Ek soos Ek weet nog steeds nie wie is en hy wie nie. stap na my toe. Ek sê, "JP, hallo." En hy sê, nee, dis Roan. Ek sê, O, oeps. Ons kan nie met mekaar praat nie. Ek sien jou oor 'n week by die Ja, speed by date. Kalima private Nee, by die speed dates. O ja. Dit is die speed dates. Ek sê, "Cindy, hallo. Lekker." En gaan dit goed? Nee, lekker. So ons het mekaar raakgeloop en ek sê soos, "Okay, maar waar's JP?" Lekker JP, want soos met JP kan ek praat, want JP is nie die een wat op die show gewees het. JP, Kom drink 'n shooter en Roan het toe gery en ek en JP het seker, ek wil nie sê ons het saam gekuier nie, maar jy weet, dit was soos In dieselfde kringe, selfde party. Ja, soos drink 'n shootertjie, maar soos dis dit. So nee, ons het regtig nie. Okay. Niks gevry op 'n kombersie voor die tyd nie. Niks nie. Okay, good to Nee. know. Wel, daar het julle dit nou. Daar Almal het julle weet. dit. Dit is die Ek voel jy is hier om baie myths te bust vir Dit my. is Mythbusters. Ons het nie mekaar geken nie. Nee. Spill the tea. Spill the tea, spill the Ons tea. het nie julle Facebook tannies. Wel, okay, toe sit nou die speed dates en jy ontmoet vir Roan. Wat was jou first impression? Hot. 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 Yes. Yes. Buffel. Yes. Mooi. Is dit? Ja. En julle het so baie gelag. Ek onthou in my recap was ek ook soos, kyk hoe lag julle saam. En dis 'n goeie teken gewees. Ek kon nie my pause hou nie, want hy is soos ook sarkasties en ek is ook sarkasties en soos dit was net soos Haal mekaar uit. Ja. Yeah, dit was fun. So ja. I mean, en toe gaan jy nou deur. Ja, toe is ek deur en ja, ek het nie 'n sleutel gekry nie. Maar ek voel dit was bietjie like Nee, maar weet jy wat het eintlik gebeur? So baie mense vra vir my hoekom het ek nie 'n sleutel gekry nie. So my interview was eintlik of my speed date was actually so derde laaste. So teen die tyd wat ek daar aangekom het, was daar nie sleutels So nie. alle Dit sleutels weg. lyk of daar sleutels was, maar daar was nie. Ja. Okay. Good to know. Want ek het ook gedink dalk doen hulle dit aan Maspris soos hy weet hy gaan jou anyways deurstuur, maar kom hy gee hom maar vir iemand anders. Ek weet nie. Ek weet, you know? so dit was vir my soos die speed date is begin, toe hy soos, o, jy's oulik, hier is 'n sleutel, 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 sleutel. En dis is in die helfte van die speed dates van die sleutels klaar en ons res is soos okay. Ja, want hy het probably te sleg gevoel om nie vir iemand 'n sleutel te gee nie. Seker maar. Dit was nog die begin. Hy het nog sleg gevoel as hy goed gedoen het. Anyway. Toe is julle nou op die private game resort waar ook al is. I mean, 13 weke en ek weet nog steeds nie wat die plek se naam was nie. Kalima. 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 Hoe lank het julle geshoot elke dag? Soos, hoe intens was dit? Ons het omtrent elke dag geshoot. Ons het Sondag afgehad, dankie tog. Okay, great. Ons het Sondag afgehad Om te babbeleer. Om te babbeleer. Ja, want ons het net gedrink. Hulle het heeltyd vir julle drank gevoer, honestly. Ja. Dit Elke date was daar drank. Ja, dit was soos I mean- nou, soos is 'n ambience, soos glas in jou hand. Dis net want ek wil die waarheid uit jou uitkry. Ek het net my koerant gegee het. Ag, ja, ek weet, maar so dit was lang dae. Dit was lang daar, lang shooting. Jy weet, partykeer is dit soos 6 uur in die oggend op en dan sê jy soos is soos 11 uur die aand klaar. En dan moet jy heeldag jou make-up nog so behou. Ja, so baie mense is ook soos, "Ag, oh, kyk, hierdie girl se velle is so lelik en dit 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 en ek soos, ons het eintlik almal baie baie mooi velle, maar ek dink wat mense nie verstaan nie is soos partykeer is call so 6 uur die oggend. Jy doen jou make-up. Jy's in die son in Tzaneen die heel dag. Jy sweet. Jy sweet, Boem boem boem, jy huil. jy huil. Jy vry, Jy boem, vry. boem, boem. En dan is dit soos jy het nie onderlaag net maar op jou potjie poeier. So dan is dit so poeier. En dan nou poeier, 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 poeier. Vanaand 11 uur moet jy jou diary cam shoot. Dan is dit soos poeier, dan lyk jy soos So hulle het elke aand die diary cams gedoen. Of was dit soos elke tweede dag of hoe werk Nee, dit? Diary cam direk na tyd. Ja, so En direk na date of 'n afspraak of 'n iets was dit soos jy stap dan dadelik in diary cams in. En dan partykeer is ons soos 12 meisies. Nou met 12 meisies hulle diary cams doen. 'n Uur 'n meisie. Ja. En dan is jy letterlik partykeer laaste. Dis So jy sit letterlik en wag en wag. En dan kan jy nie gaan stort of jou make-up afwas of jou hare doen nie, want jy moet nou sit en wag vir jou diary cam. En dan moet jy nou nog seker ook onthou wat alles gebeur het, hoe jy gevoel het, om weer in dit in te tap. Ja, so die director van die diary cams was daar baie nice. Hy het letterlik Is dit notas. Pascal? Nee, dit O. was Johan. Hy het notas van alles gehad. Yes. Hallo Johan. Johan. En so hy sal soos letterlik dan deurstap, dan sê ek soos en dan partykeer sê hy goed, dan sê ek soos, oh, het julle daai gehoor? Soos die para storie. Het was skuus? Jy het dit gehoor? Wat? So het jy die para storie, het jy dit op die boot ook gesê of net in daai Nee, ek het dit op die boot gesê. En Want toe hulle het dit uitgehaal. Hulle het dit uitgehaal. Toe bring ek dit op. Toe vra hy my in die diary cam. So ek het nie eintlik borste gesê nie, ek het eintlik 'n ander woord Die gebruik. teebom. Die teebom. En toe ek in die diary cam sit, is hy soos, jy het daai gesê, maar hy sê, sê dit gou weer, maar kom ons gebruik die woord borste. Hy sê, wat het jy gesê? Ek sê, ja, ek het nie groot borste gemaak nie. Ja. En toe gebruik hulle dit. Of course gaan hulle dit gebruik. Ek dink hulle het daar gesit en was soos, yes. Hou aan. Hierdie gaan viral gaan. Ja, so toe sit hulle dit in. Maar die diary cams moet seker ook maar uitputtend wees. En ek meen jy was nou nooit regtig Huis toe gestuur nie, maar so die girls wat huis toe gestuur was, het probably dan eers daarna die diary cams ook gedoen. Yes. So byvoorbeeld Manet, toe sy huis toe is, moes sy daarna en dan So met Manet is sy teruggekom van die date af. Yes. Dit was actually 'n Woensdag aand Hektiek. en sy was die heel laaste. So sy het teruggekom van haar date af, toe word sy huis toe gestuur. Toe druk hulle haar dadelik in 'n diary cam en nou is hulle soos, "So vertel my, hoe was jou date?" En sy sê soos, "Ons het opgestaan en Dit was so lekker. Dit was so lekker." En dan Shame. dit was bad, maar dit was die Woensdag aand en ons het die Donderdag almal vertrek Pretoria toe vir die top 3. So hulle kon nie soos die volgende oggend haar shoot of iets nie. So dit moes soos Yes man, was baie go, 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 go. Like, maar ek dink ook dis omdat sodat hulle al julle emosies nou obviously kan capture in die oomblik. Dit is ook so, Hoe jy soos om die voel. regte real emosie te kry, ja. Want op die einde van die dag is julle nie aktrises nie. Nee. Nee. Julle is wie julle is. Behalwe vir Charlene. Okay. Ons kom by daai topic, Sindels. Hoorie. Wel, ek wou vir jou gevra het. Julle sit daar nou so lank en wag vir die diary cams. Het julle julle fone by julle? Ja. Mag julle TikTok en alles en met familie chat? So ons mag nie, soos daar was gesê, obviously jy mag nie met mense, sorry plant. Jy mag nie met mense praat Haar naam is nie. Lily. Lily. Jy mag nie met mense praat nie. Nee. So jy Oor wat aangaan nie. Nee, so soos met my, soos my maat obviously geweet en my pa en my sussie. Ja, En waar jy dan is. my een vriendin. Maar sy is in Dubai, so dis okay. So met hulle kon jy praat, maar met die buitewêreld nie. So die ding is, ek is die enigste een wat TikTok gehad het. En almal wat, onthou, jy shoot 'n maand. En wat hulle ook vir my gesê het, is ek het nie net 'n maand van TikTok af verdwyn nie, maar dan gaan almal weet. So Dan ek gaan almal was 'n weet. paar keer live Okay, terwyl jy daar terwyl was. ek daar was. En het mense dit agtergekom? Nee, glad nie. Jy is Ek het gesê ek is by my pa op die plaas in St. Lucia. Great. En hulle, ja, easy peasy. Ja. Maar dis nice dat hulle nog steeds toegelaat het dat jy dit kan doen, want anders is dit baie obvious. Ja, maar onthou, as jy elke dag TikTok en nou ewe skielik vir 'n maand weggeraak en mense weet op my eis is aan Dis of op my eis of hulle gaan dink jy swanger. Like, either way. Swanger weet ek nie. En ook, ek neem aan julle kon ook dan bietjie, het julle ooit tyd met JP spandeer? Soos wanneer Ja. julle nou nie Ja. So julle het lekker kon close raak met hom. Ja. Voel jy hy het ooit met girls geflirt? Nee. Okay. Nee. Beloof. Nee, hy het nie. Hy het regtig nie. Hy was soos hy het maar net soos met ons gekuier. Soos obviously, want ons mag nie met Roan gekuier het nie en JP het like ook van kuier. Ja. En Maar Roan dit was is baie keer op dates. So dan sit ons girls wat nie op 'n date is nie en JP. Yes. Want ek weet Charlene het 'n post gemaak, jou favourite, oor hoe julle saam JP gekuier het, hoe hy mense in die swembad gegooi het. Ja. Okay. Ek sou nie daarvan gehou het Die nie. swembad was langs die bar. Maar as jy nat in Augustus. Ja. Okay. En hoe julle saam dans, maar daar was altyd hierdie lyn van nee, julle is hier vir Roan. Ja. Ja, vir party van die meisies. O, Ek gaan nie name sê nie, maar daar's dalk een wat bietjie by Roan, ag, by JP bietjie aangelê het. Ja, nee, kom ek sê dit soos sy het, die spesifieke meisie het gevoel dat sy is meer aangetrokke na JP toe. Wat oukei is, want ek kan op die show gaan en op die kameraman verlief raak. Verstaan, soos there's nothing wrong En with JP it. lyk soos Roan. Hulle is basically dieselfde mens. So, So ja. En daar's niks fout daarmee nie. Het sy dit ver gemaak in die seisoen in? Redelik. O, Ja, so halfpad deur. Meer as, so ja, Het sy self gegaan of het hy haar huis toe gestuur? Ek het haar probeer huis toe gestuur. Okay, ek probeer nou net uitvind wie Ja, nee, probeer maar nou daar's niks, mense daar's niks eliminate. fout daarmee nie, soos Maar hulle is obviously nou nie meer iets nie, want JP het nou 'n ander girl en sy was nie op die show nie. So Nee. ek Ag, neem ek dink dit aan. was maar net 'n ek voel meer vir JP. Ek voel vir JP nie vir Roan nie. En Dis that's crazy. okay. Dis okay. Dit is insane. Ek meen, daar's nou vir julle 'n huisgenoot voorblad storie, maar anyway. Dis nie so groot nie, maar dit is maar Maar daar het niks daarvan gekom nie. Nee. Dit was maar net okay. En Roan het daarvan toe nou geweet as well. Hoe het hy gevoel daaroor? Fine. Fine. Okay. Ja. Cool. Wel, dan wil ek nou aanbeweeg na die kamer situasie. Okay, julle was obviously 'n klomp girls, julle moes kamers deel. Wie was saam met jou nou weer in 'n kamer? So daar was drie tente. Ons tent was in die middel, so dit was Menet, ek en Chantal Viljoen. Okay, wat se een was dit? 1, 2 of 3? Die een Die bombshell. Nee. Die een, die onderwyser. Ja, die wat die briefies geskryf het. Briefie Chantal. Okay, ek's Briefie by. Chantal. Ek's by. Ek sê daar's 3 guys. Ja, so ons was drie in 'n kamer en toe Wildcard Chantal inkom, toe sy in ons kamer, want daar was vier bedjies in 'n kamer. En ons het drie beddens. Ons was drie met vier beddens en toe sy in ons kamer. Voel jy dit het julle soos closer gemaak of Ja. eintlik net bietjie meer wrywing veroorsaak? Nee, Closer. Ja. Okay. Kos die klere geleen. Ja. Like haardroërs. Ons het Girls will be girls. ons het I mean, even al maak julle reg om dieselfde ou te gaan date, bande mens nog steeds. Ja, as jy sê, wag, jou hare. My kerel moet van jou hou, soos kom ek maak jou hare mooi. Dis jou perfume. Dis insane. Huh? Dit is nie normaal nie. Dis nie Dit normaal is nie. letterlik nie normaal nie. En ek meen, dan het dit seker ook baie erger gemaak as ek al huis toe gaan. Want jessie, dan party van die mense huil elke keer. Nee, maar ek weet nie hoekom nie. Okay, dit was nie vir jou erg nie. One step closer to the goal. Ja, Ja. Dit maak sin. een stapie. Nou, dit is nie lekker nie, maar jy is nie dood nie. So oor 'n paar weke gaan ons saam kuier, dis fyn. Ek's bly jy sê dit, want baie keer was ek ook soos, girls, it's not that deep. Ja, maar dis wat jy ook gesê het, soos ja, dis ook nie lekker om jou vriendin te sien huis toe gaan nie, maar Sy's dood nie. sy is dood nie. Sy's net huis toe. Dis net huis toe en dis great, iemand moet huis toe gaan. Ja, like Daar's iets anders wat vir jou wag. ons hoop vir hulle part, maar wel, gepraat van huis toe stuur, in episode 3, ek het gaan terugkyk, het Roan op 'n stadium vir jou, een van die Chantelle en Carmen een kant toe geroep. Onthou jy dit? En julle drietjie sit daar op 'n bankie en ewe skielik los hy hulle al twee en jy sit daar kiepie in die middel. Wat even gaan deur 'n mens se kop in daai situasie? Ek het letterlik soos aan die een kant is ek soos, ek het gedink ek gaan huis toe, maar aan die ander kant was ek soos, ek weet ek gaan nie huis toe nie. Ja, hoekom sit ek hier, want Soos, ek kan hoekom nie. is ek hier? Hoekom sit ek in, kon jy nie net hulle twee alleen geroep het nie? Nou, hier sit ek. Maar dink jy hulle het jou juis soontoe genooi vir jou gesigsuitdrukkings? Want hulle het geweet, like jy gaan die beste reaksie gee. So ek het vir produksie gevra, hoekom was ek daar? Toe sê hulle vir my, nee, Roan het gevra ek moet daar wees. So ek dink dalk, dis wat ek dink, is Roan het obviously iets in my gesien, maar nie hy wou my skrik maak nie, maar hy wil net vir my gesê het soos, you need to get real because jy weet soos Want julle het daarna ook mos bietjie one-on-one het gehad ons en toe sê hy one-on-one dit gehad. ook vir Toe jou. sê hy dit ook vir my soos, jy moet nou ja. Voel jy dit was valid dat hy dit vir jou gesê het? Het jy gedink, okay, ja, maybe moet ek? Of was jy Ja. soos, Ja, dat ek dink dit was nodig. Soos ek dink hy het geweet. Soos Roan is baie slimmer as wat mense regtig dink. En Roan sal nooit iets doen sonder rede nie. En ek dink baie mense onderskat hom vir dit. Ek weet jy het dalk 'n ander opinie, maar ek onthou ek het baie tyd met Roan spandeer Ek met die weet. show, na die show ook en Okay, ek glo wil my meer wat ek hoor. was, glo my wat ek vir jou sê, Roan sal nooit iets doen of sê sonder rede nie. Okay. So toe hy nou vir jou sê step it up, toe weet jy ook eintlik deep down jy moet. Ja. En voel jy jy het toe? In 'n mate, so 'n bietjie. Want daar was kere wat ek voel jy bietjie stiller was en teruggesit het en dinge net so gecheck het. Maar dan lees ek weer en dan sê dit, want jy het eintlik maar ontleed en gekyk wat sê almal. So dit is die ding. Soos jy, baie keer as ons op 'n groeptyd sit, dan begin almal praat en Roan begin antwoord. Dan bly ek stil. Dan luister ek. Wat Okay, hy wat het jy gesê. gesê? Wat het jy gesê? Wat het jy gesê? Wat het jy gesê? Wat het jy gesê? So dan weet ek ook as ek 'n one-on-one met hom het, ek gaan nie vir hom weer dieselfde kak vra nie. Maak sin. Soos hoekom het ek dan, want julle het almal en hoe meer julle vra, hoe beter vir my, want dan leer ek hom beter ken deur julle vrae. So ek hoef letterlik niks te gevra het nie, want julle het al die vraewerk gedoen vir my. Ja. So dan het jy tyd om op julle one-on-one eerder om net te soen as om vrae te Meer tyd om te vra. soen. En jy was die eerste soen. Ja. Hoe het dit gevoel? Het jy geweet jy is die eerste soen? Nee. Ek het gedog, want Heide Marita het mos 'n one-on-one gehad. So ek was soos, het hulle gesoen, het hulle nie gesoen nie? En hulle het nie. En toe het hulle nie. Op die pottery date, ja. En toe ons klaar gesoen het, toe ons gestop het, toe kom Pascal produksie en hy Het soos, hulle julle gestop, sorry, of het julle maar van self? Ek dink hulle het ons actually gestop. Wow, julle wow. Ja, hulle het ons gestop. Hulle het ons gestop, ja. En dan toe kom Pascal nou in en stop julle. Toe sê hulle ook ons moet dit wrap, want ons is oor tyd, en toe wrap ons en toe kom Pascal, toe sê hy, hoor hierso, hoe gaan julle dit hanteer, want julle was nou die eerste soen. Toe weet ek eers ons is die eerste soen. Want toe vra hy, hoe gaan julle dit handle? Ja. Ja. En like gaan jy toe en want jy het toe besluit jy gaan nie vir die girls sê nie. Nee, hoe embarrassing. I'm Het jy over it. ooit, het jy vir niemand gesê nie? Minet het geweet. Minet. Ek het vir Minet gesê. So julle was soos close close. Ja. Ek sou gedink jy het dit vir haar nie gesê. Okay. Nee. Glad nie. Maar ook 'n vraag oor die soen, want ook jy was die eerste een op die kombers. Die kombers. Die kombers. Die kombers. Jy het die trend begin. Let's be honest. Op 'n skaal van 1 tot 10, hoe lekker was die soen? 10 uit 10. Was lekker. Hy soen lekker. Even al weet jy daar's kameras op jou. Vergeet 'n mens. Ja, jy worry, jy vergeet of jy worry nie. Crazy. Not as worry jy nie. Soos mense dink soos die kameras was daar en dit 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 dit. So selfs met al die sê goed, soos jy vergeet naderhand daar's kameras. Ja, want dit raak net 'n day-to-day thing. Dis 'n day-to-day ding. Jy's so in dit. Like, ja. So om te sien op kameras, fine. Ek wens wel hulle het die mics net so klein bietjie afgedraai. Ek het nou nodig om al daai klanke te gehoor het nie. Ek het PTSD, asseblief. Maar het julle ooit af van kamera afgesoen? Nee. Daai nee voel nie waar nie, Nee, Cindy. nee. Nee, Nee, beloof. beloof. Wat, maar jy wou obviously. Ja. Was daar kere wat jy gedink het, "Ag, oh, mens kan dit net nou gou doen," Ja. maar dan doen jy nie? Nee. Okay. Ek is bly. Ek is bly, want ek haat dit as goed af van kamera af gebeur, want ek wil weet wat gaan aan. Want ek is nuuskierig. Ene. En so na julle eerste date, okay, dis nou daai pool party waar julle staan en koud kry met die game. Okay, so vir die wat nie onthou nie, die game wat julle die emojis moes wys vir 'n ja of 'n nee. Ek kon nie onthou wat is 'n ja of 'n nee nie. Maar pretty much Roan het toe gevra wat gaan aan? Want dit het gevoel of daar's vibes tussen die girls. Okay. Maar tot vandag toe voel ek nog steeds nie dat ons regtig antwoorde gehad het nie. So vat gou 'n lekker groot slukkie en dan wil ek weet, like, what was happening? What, cause kom ek sê van my perspektief Wat dink jy af, het gebeur? ek voel Hoe sien jy dit as daar was 'n kyker? split. Okay? Dit was obvious. Like dit was jy en Hermie en ek dink dalk Bianca of so teenoor Minet, Charlene, Marita. En toe was daar goed oor mense word beskinder, mense het geskinder. Dit het gelyk of jy 'n sterk opinie het, but you never said it. So ek wil Ek weet het dit gesê in 'n daai kamer, dit's nooit uitgesaai nie. Why not? Ek dink produksie probeer ook soos 'n storielyn hou en ja, So oor wie het jy gepraat? Charlene en Marita. Okay. So dit maak sin, Manet want was nie deel van daai kamp nie. Dis wat baie mense dink dalk. Dit is maar net Dis hoe dit sy het daar gestaan en toe sit soos, okay, julle drie van die bordjies. So dit lyk dalk Manet was deel van hulle, but it wasn't like that. Want dis wat ek gedink het as well. Dis crazy hoe hulle ons flous. Nee. Maar dit maak sin dat jy sê jy het oor Charlene gepraat, want hulle moes daai storielyn hou, want obviously sy het dit tot by die top 3 gemaak. So Ek dink hulle wil nie hê sy moet al 'n villain noodwendig word so vroeg nie. What was happening daar? Who said what? Who said what? Marita en Charlene het al die kak begin. Alles. En hulle het die innocentste gelyk. Ja, maar dit is my punt. Dis die mense met die vrome gesiggies wat actually, soos, almal gaan aan oor my, maar dan kyk jy die vrome gesiggies mis. So Marita en Charlene het kak gepraat van meisies in die kombuis en hulle het gedink niemand hoor hulle nie. Oepsie. En mense wat in die aande wou kombuis toe gaan om koffie te maak of iets, Het gehoor. het obviously begin, het gehoor en toe is hulle so, jy weet, jy luister so. Oh. Plos kinders net in hulle kamer. Hulle het dit ook gedoen. En dit is tente. Het hulle oor jou geskinder? Ja. So ek het nie geweet hulle het oor my geskinder tot ek die show gekyk het nie, op TV nie. Wow. Okay. Ja. Maar ek het geweet hulle het van ander mense geskinder wie my vriendinne was op die show. Wie? En dan staan hulle, soos byvoorbeeld, sê nou jy is my vriendin op die show. Dan sal ek en jy sit en dan kom hulle en hulle is soos moer nice met jou en dan sit ek daar soos, this I don't like. Want Dit ek sal match nie. Dit match nie en ek sal altyd opstaan vir mense wie ek na in my ag. So ja, hulle het dalk nie van my gepraat waarvan ek geweet het nie. Maar no, jy het Sleg iemand gepraat van jou vriendin. gepraat van iemand wie ek ag as 'n vriendin en dis nie reg met my nie. Van wie het hulle gepraat? Chantal Smit. Die een wat die briefies geskryf het? Nee, Wildcard Chantal Wildcard. en oor Manet. Okay. So hulle het sleg gepraat en dit is waar die drama begin het. So toe hulle obviously begin sleg praat het, toe's ons ander meisies soos, almal, hulle praat sleg. So toe's hulle soos, maar hulle verstaan nie hoekom mense nou van hulle sleg praat nie. Ons is soos, You started it. You started it. So dis hoekom daar soos half hierdie twee kampe was. Maar die So, twee en dit kampe was eintlik Marita en Charlene teen almal anders. Teen almal anderste en dan arme Janine het 'n kamer saam met hulle gedeel. So sy was outomaties, arme Janine, Oh, Janine. so sy was outomaties ingetrek by dit. Maar ook toe jy nou obviously die episode terugkyk, toe sien jy probably nou hoe Charlene en Marita met JP chat en sê, ek weet nie wat gaan aan nie en hoe dis so sleg. En hoe Charlene al van episode 2 af my begin sleg praat het, maar niemand sien dit raak nie oor die manier hoe sy dit in praat oor, ag, sy lê soos terug in haar stoel en dit lyk nie of sy daar wil wees nie en ag, as ek haar sien, is sy soos langs die drank en mense vang nie soos, klik julle soos, kom ons sê dit gaan 'n ander stemtoon. Die woorde wat gesê word, voel jy was bietjie eintlik harsh. Ja, gaan kyk dit weer en vat actually in wat gesê was. Dan het sy soos heavy hard kak gepraat van my. En obviously toe dit nou 'n bietjie oorgespoel dat Roan bewus geraak het daarvan. Ja. Wie dink jy het vir hom gesê? Was dit produksie? Was dit girls? Ek dink dit was 'n mix tussen girls en produksie. En hy kon obviously vibes voel. En baie mense dink hy wou polisieman speel, maar dit was glad nie so nie. Onthou, hy moet girls kies om op 'n date te gaan. Nou is ons shoot ons die hele dag. Weet jy hoe kak ongemaklik is dit as jy weet daar's mense wat probleme het met mekaar? En nou moet jy saam hulle almal sit en is awkward en So hy was net meer soos, kan ons dit net uitsort? Soos, min weet hy, dis nie hoe girls werk nie. Ja, so nee, hy wou nie polisieman speel of inmeng nie. Dit was net soos hy wat probeer het. En die hele kamerruil situasie, het julle ooit gedink hy's ernstig? Ja, ons het gedink hy's ernstig. Ons het letterlik almal ons goed gepak No en ons almal het dit way. buite gesit. So ek en Manet het toe gebly in 'n kamer. Saartjie het by ons ingetrek. Okay. Shout out Saartjie. Shout out Saartjie het by ons ingetrek en Charlene het geweier om 'n kamer met my te deel. Oeps. Ja, sy dink ek weet dit nie, maar sy het gesê sy weier om 'n kamer met my te deel. En ek was soos, hoekom? So die drama was regtig real en ek dink toe julle nou, dit was, ek dink, na die tyd waar julle in sy oor moes fluister en die blindfolded ding, toe's daar Weer almal sit daar en Roan sê toe weer oor kamers ruil en da, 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 da. En toe was dit so half asof Hermie en Charlene vir mekaar gegou het. Want Hermie het dieselfde ding raak gesien wat ek gesien het in Charlene en sy het nie stil gebly daaroor nie. Yes. Hoekom het jy? Daai aand, ek weet nie. Was dit nie lus vir dit Ek was nie? net nie. Ek was net eers, ja. Want ek dink ek het nog gesien hoe sit jy daar en is soos Ja, oh ek het soos my. net so gesit soos, ag. Maar jy kan nie wegsteek hoe jy voel in jou gesig. Nee, ek was net so, ek het nie krag vir hierdie nie. Ek het nie krag nie. Ek het gevoel dis awkward. Ek het ook op stadium, dink ek, in my video's gesê iets is nie lekker nie. Jy kan sien hierdie girls haat mekaar. Nie Maar toe haat maar, nie, ek maar moet sê, toe Marita huis toe is, toe raak dinge ook beter. Ja, maar toe het die Ami nie meer saam nie. Toe het jy nou een minder recruit en Janine wat het obviously was te stil, toe sy op haar eie. En toe kon sy nou nie meer lekker daar aangaan nie. Yes. En so ons het nou eintlik genoem dat jy en Hermie het mekaar voor die tyd geken. Ja. Was julle vriendinne voor die tyd? Nee, glad nie. Net like Ons het net saam pageants gedoen. So dit was nie like gaan in met die bestie nie. Glad nie. Nee. Ons het die show het ons actually close gemaak met mekaar, want ons het altyd net pageants saam gedoen. So dit was sien mekaar by 'n pageant, sê hallo, maar that's it. En toe daarom toe. En toe op die show, ons het obviously mekaar geken, maar ons was nooit soos besties op die show nie. Ons het eintlik hier eers toe like towards the end en na die show het ons meer close geraak. So waar staan julle nou? Nee, ons is close. Close ons is nou, nou. Ja, ons is close, close. Dis my crazy hoe julle dieselfde ou gedate. Maar dis mos maar altyd so, like jy raak vriendinne met jou ex se ex en Maar mense, jy dink ook nie soos jy date dieselfde ou as jy daar is nie. Is dit? Nee, want dit is soos jy kan net weet wie jy is. Op die einde van die dag is dit Roan wat kies en ek dink ons het daai baie vinnig establish dat Dit gaan nie oor wie nou hier nie. Dit gaan nie oor Dit is hy. Hy kies. So jy kan nie regtig kompeteer teen iemand anders dan nie. Ja, maar tog daar moes 'n level of. Ek dink hoe ernstiger dit geraak het, hoe meer het julle besef, o, maar ek wil dan nou raak op jou en Charlene. Want ek meen, julle albei was top 3 en julle was so anders, nê? Nee, like julle het nie eintlik julle het nie eye to eye gesien noodwendig nie. Al het jy al gaan sien op die lip. Dit was vir my so funny. Ek het daai vergeet, actually. Ek toe die episode uitsaai, toe onthou ek eers wat ek gedoen het. Ek gaan met jou eerlik wees, ek sou dit ook gedoen het. Soos dis funny, dis in die game, dis Dis is ja. Want daar het eintlik gelyk of hulle okay is, maar toe net direk daarna dan sit hulle die diaries in van hoe jy weer sê, . Maar okay, jy en Charlene. Nee, ek het 'n bietjie gaan deep dive. Julle follow mekaar nie op Instagram nie. Nee. En by die reunie het julle mekaar ook maar bietjie van 'n go gegee. Nee? Ja. Sy het jou 'n go gegee. Wat is jou gevoelens? Waar staan julle vandag? As haar voet, sy kan staan waar sy wil. Oh, okay. Sy kan maar staan waar sy wil. Sy kan maar vir my in die Kaap loop staan en daar bly. Dis goed, laat sy maar ver bly. Nee, dis baie goed. Is dit? Ja. Ek het letterlik, en ek sê dit, ek het niks ooghare vir haar nie. Ek hou glad nie van haar nie. Ek kan haar nie voor my oë verdra nie. Ek wil haar nooit weer sien nie. Dit is insane. Ja. Dis crazy. Wanneer laas het julle mekaar gesien by die reunie? By die reunie. En is sy geblok of net gaan follow? Like just Nee, ek het haar actually ek het haar een keer gefollow en ja, ek dink sy het my unfollow of ek weet nie, maar ek het haar actually nog nooit gefollow nie. Hoekom het jy nie ooghare vir haar nie? Ek hou nie van haar nie, want dit is vol kak. Sy het, en ek het dit op die reunie ook gesê, sy het victim mentality. Soos en sy speel en ry op dit. Want as ek huil, dan gaan almal my jammer kry, dan gaan mense my like en dan gaan ek my sin kry. En ek sien reg deur haar. Sorry, ander mense mag dalk dit nie sien nie, maar ek kyk uit 'n persoonlike standpunt uit en uit 'n akademiese standpunt uit ook. En ek sien reg deur haar, sorry. En dink jy dit was opsetlik of soos dink jy sy weet sy doen dit? Is wat ek probeer vra. Want baie Ja. keer, okay. Ek dink sy doen. Sorry, jy Okay. kan nie ek dink sy is slimmer as wat mense dink sy is. Ek het dit gesien. Sy weet presies wat sy doen. En het sy, voel jy dit het ooit iets veroorsaak tussen julle en Roan? Ja, Is 100%. dit? Het daar iets gebeur spesifieks? Ja, daar het iets gebeur. Soos ek het die hele tyd al gesien en geweet, soos ek letterlik, kom ek sê, ek like almal. Ek het nie 'n probleem met mense nie. Ek kom met almal oor die weg. Ek het nie 'n probleem met mense vriende te maak of te communicate of dit nie. So as ek met iemand ontmoet en ek sê, luister, hierdie persoon het 'n probleem. En jy kan ook nie sê 10 mense het 'n probleem met een persoon nie. Waar lê die probleem? As 10 mense een persoon nie like nie, waar lê die probleem? Yes. Okay. So ek het vroeg, toe kom ek agter nee. Dis soos net goed wat sy gesê het wat ek opgetel het wat ek dink ander mense nie opgetel het nie. Het ek net begin dink something's not right. Like net soos goed wat sy begin sê het, soos ja, Roan is nie my tipe nie. Ek gaan gewoonlik soos die, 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 die. Dan sê ek soos okay, maar wat soek sy hier? Dan is ons nou weer by die kamp, dan sê sy sy soek dit in 'n man, dan dink ek maar Roan is nie dit nie. Soos net soos goed wat ek opgetel het en daar's 'n spesifieke aand wat nee, dit was voor dit. Wat ek gesê het soos met die wat ek gevoel het soos wat ek was regtig okay met haar. Maar toe begin dinge nie vir my soos add up nie, want ons was soos praat oor iets, dan sal ek byvoorbeeld praat oor byvoorbeeld my siekte of want ek weet sy was siek of soos okay, miskien ek wat geboelie was en dan begin ek so praat, dan sê sy soos oh, maar kom ek vertel gou vir jou hoe ek geboelie was. So jy weet daai tipe mense. O. En dan was ek soos ja nee, yes, ek was baie siek. Hoor hierso, maar laat ek gou vir jou vertel hoe siek ek was. En dan sy vir 'n uur en dan sit ek daar soos O, hektiek. Hektiek. Verstaan jy, soos dis soos alles oor haar, oor haar, oor haar, oor haar en dan begin sy huil, dan sit sy so ja, goed gaaf hoor. So ja, en dan op die punt wat 'n mens dan actually kameras op julle sit, dan is jy al oor dit. Want al hierdie ander goed gebeur ook. Ja, en dan sal soos sy so praat het soos ek is regtig, ek's 'n moer, ek's 'n groot Christen. Ek soos lewe letterlik, dit lyk dalk nie so nie, maar ek is regtig 'n groot Christen en ek lewe soos volgens my Bybel en als. Ja, ons drink dalk maar. Jesus het letterlik wyn gemaak. I mean. So, maar my probleem is moenie sit en preek en oor die Here praat en in dieselfde sin lieg nie. Dis my probleem. Verstaan? Soos that's my problem. En jy het in een van jou video's gesê ek het tog gevang lieg een aand en jy het gevra, jy wonder wat was dit oor? Ek weet nie of jy Ja, dit onthou nie. ek onthou dit. Spill the tea. Yes. So sy het gesê sy het nooit Roan se nommer gehad nie. Okay. En En sy sy het nooit het. met Roan gepraat nie. O. Maar sy het. O. En ons het in die kamer gestaan en sy het begin huil en gepreek. Ag, ja, die Here sal hierdie en hierdie en ek sweer op die Here se lewe, ek het nie sy nommer en ek het nog nooit met hom gepraat nie. Toe draai ek om, toe stap ek uit. Dis ook soos hierdie ding is vol kak. Maar hoe het jy geweet sy jok? Soos Ron het my gewys. Ron het vir my gesê kyk op praat, hier is my foon. Maar het hy nog nooit, het jy hom ooit gesê van hoe sy is off camera of niks? Nee. Wanneer het hy dit dan vir jou gewys? Eers na die tyd? Op die show. Op die show. Maar dan, so hy het geweet hoe voel jy oor haar? Ja. Maar Soort van. Okay. En toe sê hy vir my, kyk Cindy. Kyk hoe mense sin. Oh my word. Tydens die show, tydens hulle Op die geshoot show. het. Dan wat message sy? Moet ek haar maar vra? Vra. Moet ek haar Paragrawe. O. Okay. En het jy So gevoel dit was unfair dat Nee. sy nou ekstra tyd of Aandag of Nee. Okay. Ek het hom ook ge-WhatsApp so. Okay, maar nou sê jy sy het hom ge-WhatsApp, maar jy meen jy het Maar nooit ek het hom nie ge-WhatsApp in die manier wat sy het nie. O. Ons WhatsApp was soos, ek sukkel om te slaap, het jy vir my slaappil? Jy sê ek het, ek bring gou vir jou. En sy het bietjie meer, dit was asof sy gesprekke gevoer het. Ja. Okay. Ja. Dis crazy. En dit is waaroor ek gepraat het, is waar ek haar gevang lieg het. En die probleem was nie dat sy gelieg het daaroor nie. Die probleem was, moenie sweer op die Here en begin huil en dan sê jy het nie sy nommer nie. En jy praat nie met hom nie, maar ek weet wat die waarheid is. Want Ron het vir my gewys hoe WhatsApp se. Ek kan sien hoe jy definitief Verstaan dan jy? Soos so gefrustreerd geraak het en ja. So sê net jy het sy nommer. Ons almal het sy nommer gehad. Like, almal het sy nommer. Los sit julle mekaar net almal op 'n groep en chat op 'n groep. Exactly. Ek meen. So was dit toe nou obviously vir jou seker maar erg om te besef dan maar hy vat haar ook deur tot 3 toe. En jy's ook daar. Nee, glad nie. Dis sy keuse gewees. Okay. Het jy nooit getwyfel dat soos wat soek hy nou eintlik, want julle is so verskillend nie? Nee. Nee. Nie Ek so het geweet hy gaan my nie kies nie. Hoekom nie? Just knew it. Was dit jou gut? Ja. En mens wil nie vir hom luister nie, maar hoekom het jy nie net dan gegaan nie? Want ek het hom hou van hom en ek soos obviously ek wou daar wees. Ja. Maar jy dink by jouself, ek weet dit gaan nie ek wees nie, hy gaan my nie kies nie. Maar jy bly maar, dit is soos wanneer jy soos sy net is talk soos net soos maybe it's just like emotion. Ja. Maybe oordink jy net Ja, alles. ek dink ek het net soos maar like ek het geweet. Ek moes top 4 huis toe gegaan het. En nie Manet nie. So jy was geskok toe hy Manet gestuur het. Ek het geweet ek moes daar huis toe gegaan het. Het jy gehoop hy eintlik? Nee, Ron het my gesê. Toe wat het verander? Manet. So daar's baie spekulasie oor daai situasie. Nee. Weet jy wat het daar gebeur? Ja. Dink jy jy weet? Ek weet. Ek dink Kyk, jy kan nou nie vir haar praat nie. Ek kan nie vir haar praat nie. Maar ek dink mense val die verkeerde persoon aan. Is dit? Almal val vir Roan aan oor wat gebeur het. Maar as hulle regtig geweet het wat agter alles lê. So sy Facebook comment wat hy gemaak het. Dis almal okay. Dit is dit nie, dis dit en nog meer. En like you're attacking the wrong person. Die manier wat hy met haar gepraat het, voel ek was actually baie nice. O. Ja. Want ek moet sê van my perspektief af was dit ook, dit was so out of left field. Niemand weet wat het gebeur nie. Die een oomblik sê hy is lief vir haar en dan ewe skielik beklei hy met haar. So dit het gelyk asof hy bietjie crazy is, you know what I mean? Glad nie. En dit was eintlik soos van my kant af sou ek sê dit was kommerwekkend om te sien hoe hy met haar praat. En ek het ook gesê, maak nie saak like, wat sy gedoen het nie, mens moet nog steeds normaal met 'n Het hy persoon regtig so chat. lelik met haar gepraat? Wat was lelik? Ek voel dit was scary hoe hy was soos want vir my voel dit hy is hierdie groot ou en sy het daar gesit en hy het haar net, want sy het niks teruggesê nie. Of hulle het dit uitgekat, maar dis hoe dit gelyk het. So omdat sy net stil gesit het en niks gesê het nie en Roan het sy. Nou lyk dit of Roan Ja. Te doen. Nee, maar dis hoe dit lyk. Ja, dis hoe dit gelyk het. Is hy val haar aan en hy's kwaad oor iets, maar hoe dit vir die kyker gelyk het was wow, hy het vir haar gesê hy gaan haar kies en alles en nou ewe skielik nee. Ja, maar dit was ook baie vroeg in en hy het letterlik gesê soos dat dit verander. Kom ons dink gou regte lewe hierso. Ek stap gewoon lekker in Stoetbil in en ek sien 'n mooi ouetjie en ek praat met hom en ek gaan na my vriendin toe. Ek sê, "Ja, hier is my trouman." 10 minute later praat ek met iemand anders dan sê ek soos, "O nee, nee, daai ou ek laat nie." Soos kom ons dink dit gaan regte wêreld hierso. Jy weet, soos Dit is hoekom hy verander het heeltyd, want dit like it happens. Dit is nie en almal is soos, oh, nou het hy verander. Ek het al baie vir 'n ouetjie gesê, jy's my trouman, môre ghost ek jou. Verstaan, soos Soos ek dink mense moet net gou, moenie dit kyk as 'n show nie. Kyk dit as soos regte wêreld. Soos dink dit gaan die regte wêreld. Ja. Ek dink dit is wat mense ook try doen het en omdat niemand weet wat eintlik gebeur het nie, voel die kyker ook mal, want ons almal is soos, wat gaan aan? Iets is nie place nie, iets is nie reg nie. Ja, so ek gaan nie praat vir Roan of Manet nie. Ek weet wat gebeur het en al wat ek sê is daar's twee kante en Roan sal nie so reageer het vir geen rede nie. En ek het, soos wat ek vroeër gesê het, Roan weet presies as wat hy iets doen. Ja. Want ek het 'n Instagram live gekyk van hom. Ek dink dit was nou Saterdag wat verby was en toe het hy gesê, as jy jouself soos 'n hoer gedra, gaan ek jou soos 'n hoer hanteer. Hoe voel jy oor daai Ek het nou nie daai gesien nie. statement? Nee, ek het hom gecheck op sy live. Regtig, was ek Ja. het nie gesien hy was live nie. Die wifi het so 'n bietjie gehak daar in Rusland, so dit was 'n struggle, maar hy het daai sin uitgekry, ja. O, So jy voel dit is valid wat hy gesê het. Ek weet nie. Okay. Maar Ek weet nie, ek weet regtig, ek weet nie. Maar jy weet wat gebeur het. Ek weet wat gebeur het. Dit het gebeur en nog goed. En nog goed. Ja. So dit wat Roan op Facebook comment, dat nog goed gebeur. Ja, so ek wil nie praat vir enigiemand nie, Nee. maar mense wie vir Manet ken en vir Roan en JP ken, het vir Roan gebel. Sjoe. Ja. Okay. Wel, Manet, as jy kyk, kom op my show asseblief. So Ek wil met haar ook chat. Ja. En met Roan. Okay, wel, ek dink kom ons los dit dan nou maar daar. Ek wil jou ook nie in 'n ongemaklike posisie plaas nie, maar al doen ek anyways. Anyways, So bietjie. Jesus, Lisa gaan vir my nog brandewyn gooi. Top jou op. Top my op. Maar toe is dit nou, okay. Eventually top 3. Julle is daar by hier in Pretoria Noord. Hy gaan nou kies. Ja. Jy het nie geweet hy gaan nie iemand kies nie. Ek het. Hoe? Het hy iets gesê? Ek het geweet. Jy het gevoel. Ek het geweet al by Kalima. He's going to choose no one. Ek het en dis wat ek op die diary cam, as jy mooi onthou, toe sê ek, ek weet wat vandag gaan gebeur. En ek hoop nie ek's reg nie. Ja. Maar toe cover hulle dit om te sê dat jy dink hy gaan jou nie kies nie. Maar nie dat hy niemand gaan kies Ek nie. het gesê op my diary cam hy gaan niemand vandag kies nie, maar hulle het dit nie gewys obviously nie. Weens want toe het hy nie niemand gekies nie. So hulle kan nie dit insit want dan gee dit half weg vir die kyker. So ek het geweet hy gaan niemand. Ek het al op Kalima geweet hy gaan niemand kies nie. Dis insane. En dis hoekom ek gesê het ek was soos, ek hoop ek's verkeerd. Ek hoop regtig ek's verkeerd en ek het ook gesê as hy regtig iemand gaan kies, dink ek hy gaan vir Charlene kies. Regtig? Mm. Want baie mense het gedink jy of Bianca. Ek het nou weer nooit gedink Bianca nie. Ek ook nie. Ek het nooit daai gevoel gekry. Hulle het net way te min tyd saam spandeer. Ja, ek het Soos, kyk, sy's amazing. Ek is baie lief vir haar. En Bianca. Ag, ek is baie lief vir haar. Ek sien haar Donderdag. En maar ek het nooit gedink dit sal sy wees nie. Ek het gedink, ek het geweet dit is nie ek nie. I just knew it. Like En ek het daai toe? gevoel gehad. Toe dink ek dit gaan nie, ek het geweet dit gaan niemand wees nie. Maar as dit iemand sou wees, sal dit Charlene gewees het. En toe hy nou uiteindelik dit bekend maak aan julle, hoeveelste was jy in die sequence? Eerste, tweede, derde? Ek was tweede. Tweede. So soos wat jy ook gesê het, wie eerste gaan, wie tweede gaan, wie derde gaan. So hulle het ons in ons kamers gehou. En ek kyk so, Kyk jy wie gaan. kyk so uit en ek sien toe Charlene gaan eerste. Dis ek soos, nee. Hy gaan niemand kies nie. Okay, Dis want hy as hy eerste haar gaan. nie kies nie dan. Exactly. So sy het eerste gegaan. Dis ek tweede en ek het geweet hy gaan nie Bianca kies nie. En dit was maar net weer confirmation. Dit maak ook dan sin hoekom hy teen die tyd wat hy vir Bianca gesê het ook begin huil het en Want toe emosioneel. moes hy al Charlene huis toe stuur, my huis toe stuur en toe is dit nou al Bianca wat derde was, ja. So, hoe was dit toe hy nou uiteindelik daai woorde sê, ek gaan jou nie kies nie? So ek het geweet. So dis hoekom ek so chilled was en nie gehuil het of enigiets nie, because I knew. So jy was soos, ek het eintlik mentally voorberei. Ek het myself voorberei. Al by Kalima. Crazy. Ek het geweet. So, So toe hy dit sê, toe sê hy soos, oh, I knew it. Cool. Onthou, soos mense dink dalk Ek is bietjie bot en goed, maar ek kan die mense lees. Soos letterlik, ek kan jou lees en ek kan sien hoe jy aangaan en ek kon dit letterlik sien. Ek wat daar was. Het hy vir jou gesê hy is lief vir jou daar? Ja, En hulle het dit nie gewys nie. Nee. Hulle het net gewys hoe sê hy vir jou hy het 'n diep Hy koneksie met jou of soos julle connect op 'n dieper level. Ek dink hy het, ja, hy het gesê, ek dink hy het gesê en ek's baie lief vir jou, jy weet dit. Ja. Obviously kyk jy dit nou terug en nou sien jy wat hy vir die ander twee ook gesê het. Was dit vir jou soos oef? In die begin was dit soos, oef, ekskuus, wat sê jy? Owie. Ja, Owie. Maar ja, dan Dan kom jy maar oor dit. Jy kom maar oor dit. Is dit? Mm. En toe hy nou eventually vir julle al drie los, nie een kies nie. Hoe dit gelyk het, is dat hy nooit die deur reg toegemaak het vir enigiemand van julle nie. Nee. Voel het jy dit ook so ervaar? Ja. Dat it was more like, "Hey, ek wil nog met jou hierna." Ja, so wat Roan ook gesê het, is hy gaan ons nie nou kies nie en ek voel ook mense stenig hom daarvoor. Wat ek voel is ook nie reg nie, Ek het ook. want hoe baie keer het jy al goed in jou lewe gedoen en dan sê jy soos hoeveel mense het al iets gaan swat, dan halfpad deur is hulle so, "Shit, miskien moes ek nie hierdie gedoen het nie. Ek het gedink ek's reg om hierdie graad te doen en nou is ek nie." En ek dink met Roan was, Roan het obviously ingegaan. Ek voel hy het ingegaan met die intensie dat, "Oh, okay, let's just do it." Toe raak hy actually verlief en ek dink toe besef hy dalk, weet jy wat, ek het werk om te doen. Soos toe hy actually daar is en jy weet als ervaar, soos maybe he thought dit was soos vir hom en toe besef hy, weet jy wat, soos ek kan nie. En soos wat ek sê, ek dink mense stenig hom ook daarvoor. Hoekom het jy nou almal se tyd gemors en al daai goed, maar dis wat ek sê, kyk gaan net in die regte wêreld. Baie mense kyk nie soos in die regte wêreld na goed nie. Soos hy het gegaan en hy het besef, weet jy wat, soos ek is nie reg nie. En dit is oukei, okay, soos ja. So jy het nie gevoel hy het jou tyd gemors nie. Nee. Nee. Want baie mense voel like hy moes voor die tyd aan homself gewerk het en dan op die show gekom het. Maar hoe weet jy? Maar dis nou die ding, soos hy het nie geweet hy moet aan homself werk Hoe nie. weet jy as jy nie deur hierdie hele proses gegaan het en al hierdie emosies en soos dit was 'n moerse journey. Soos ek dink die mense verstaan hoe erg dit regtig was vir ons en vir Roan nie. Vir Roan veral. Dit was baie erg vir hom. Is dit? Emosioneel. Ek dink hy het miskien die show nodig gehad om sy oë oop te maak. En ek dink nie hy het besef nie. Soos hy het dalk ek dink ja, soos wat ek sê, hy het opgegaan gedink. Maybe en met die hele proses toe besef hy, weet jy wat? Ek dink ek is nie reg hiervoor nie. En hy moet Ek aan kan homself werk. Ja, ek kan môre op 'n show gaan en ek kan nou vir jou sê ek's reg vir liefde. Sê kyk dit by my moeder en sê gaan op dit. Ek sal sê, "Jo, ek's reg vir 'n man," en dan gaan ek op die show en dan besef ek, Ooh, maybe nie. Maybe nie, soos maybe is ek nie reg nie en ek gaan niemand kies nie en dit is oukei, okay, soos En dink jy hy het toe nou al begin aan homself werk? Ja. En dit Hy het. Ja. En 'n groot vraag op almal se lippe is, het julle toe na die tyd gechat? Ja. So ons het 'n paar keer baie saam gekuier na die show. En ons het obviously baie gepraat en dit, maar nooit soos verhouding wise en dit nie. Ons het net soos gepraat en ja, saam gekuier en so aan, maar nooit soos verhouding vibes of goed nie. So dit het nooit ernstig geraak nie. Nee, dit het nooit ernstig geraak. Want daar's 'n rumor dat jy daar was toe daai bar fight gebeur het. Nee, ek was nie daar nie. Was jy nie daar nie? Nee. En julle was nie saam nie? Nee. Okay. Ons was baie saam uit en baie mense het ons saam gesien en ek dink dis obviously waar die rumors kom, is baie mense het ons baie saam gesien in kuierplekke en in plekke en so, maar dit was nooit So wie het wie gefriendzone? Niemand. Nee, nee, dit was nie soos dit nie, nee. Ek het geweet hy gaan Rusland toe. So ek het daai mindset van, weet jy wat, as dit gebeur, gebeur dit, as nie, dan doen dit nie. Jy's eintlik maar heel volwasse. Ja. En okay. Ja. Ek kort jou sielkundige se nommer, want sjoe, sy doen 'n great werk. Dis net soos ek dink mense oordink goed, soos bro, if it's not meant to be, then it's not meant to be. En wat ook al is, sal jou kry. Dit sal jou nooit mis nie, letterlik. So julle was nie saam na die tyd nie. Nee. Was hy met iemand anders saam na die tyd? Van die show? Nee. Nie van die Ek show. weet hy en Charlene het baie gepraat O. ook. Het dit toe vir jou gevoel, ag, hy's nog steeds op die show, like, kan hy nou nie net fokus op een nie? Maar ja, my regtig plan nie, want nog steeds ek soos So wanneer laas het julle mekaar gesien? Op die reunie. Op die reunie. En dit was wanneer nou weer geshoot? Soos nou 'n paar weke terug. So onlangs. Ja. En toe is hy Rusland toe. So ek het hom op die reunie laas gesien. Alright. En waar staan julle dan nou met mekaar? Nee, ons is nou net soos pals. Tjomme. Chomma, Okay. chomma. En julle chat? Nee, Chat julle nie? Chomma. Tjomme. Maar chat as tjomme. Ja. Okay. Wat sê hy nog alles? Gaan dit goed daar in Rusland? Ja, nee, sy is lekker in Rusland. Kry ek koud? Ek sê ek is baie koud. Is hy alleen daar? Ja, ek dink so. Crazy. Ek dink so. I mean, ek sou nie alleen Rusland toe gegaan het nie. Ja. Maar okay, ek het wel vir jou 'n paar ander vrae ook, want ek het nou vir mense gevra op my story. Ons is amper klaar, ons is amper klaar. Maar maybe kan jy vir jou nog so 'n bietjie top hom op terwyl ek praat. Net so looptop. Ja. Hoorie? Fine, ek sal ook. So ek het op my story gevra dat mense as hulle 'n vraagie het, hulle dit deurstuur. Nou kyk, 'n baie groot vraag was: Ken jy die Op My Eish fan groep op Facebook? Ja. Sien jy wat daar gebeur? Ja. Daar is nog so 'n bietjie ys. Ja, ek sien wat gebeur. Okay. En jy sien hoe Roan comment. Ja. En jy sien hoe hy die mense lelik terug uithaal. Ek het hulle ook lelik terug uitgehaal al 'n paar keer. Ek was al geblok van 'n groep af, want ek het hulle so lelik uitgehaal. Hectic. Ja, ek is geblok van 'n groep af. En nou? Nee, nou is ek geunblock. My ban het expired. Soos, maar so voel jy like die comments daar oor party van die girls is korrek, like die observations wat mense gemaak het, die kykers? Dis 'n 50-50 split. Party mense is soos korrek en ander mense is soos heeltemal Sit die pot mis. Sit die pot heeltemal mis. Met wie het hulle die pot misgesit? Nee, ek weet nie wat se comment van praat ons. Enige iemand, like ek dink mense het baie van Marita gehou, van Bianca, van Manet. En dan het ek voel jy en Charlene, julle was meer polarizing characters wat hulle 'n bietjie meer uitgehaal het. Even Roan. So want die ding is, ons sien iets en ons vorm 'n opinie. En dit is altyd interessant om te hoor nou, maar dit wat ons gesien het, is nie reël nou meer nie. So nou tel ons opinies. Voel jy daar was iemand wat jy voel die kykers gelove het wat hulle nie moes nie? Jy weet my antwoord op dit. Okay, dit is Charlene. Ek weet nie, soos dalk is sy, kyk, sy is dalk 'n baie nice mens, maar ek hou nie van haar nie. So dalk hou iemand anders van haar en dit is oukei. Maar ek doen nie. So en dit is hoe ek voel en dis my opinie. Soos jy mag haar dalk ontmoet en jy mag haar love en dit is oukei. Ek sê net ek hou nie van haar nie en ek wil haar nie sien nie. Wel, nog 'n vraag van die kykers was: as jy nou terugkyk en na Roan se gedrag kyk reg deur die seisoen, dink jy nou anders oor hom of voel jy, wow, ek het nie dit gesien nie, dit is nou anders, of hoe? Nee. Voel jy hy was maar dieselfde? Ja, hy was met my ma. En jy Maar was nie Roan. geskok om te sien alles wat hy gesê het, wat hy gedoen het? Ek was oor die Manet storie geskok. Soos daai wat hy vir haar gesê het, soos ek gaan jou kies en ek was soos, ekskuus. Hallo. Hallo. Okay. Wat soek ons nog hier? Maar okay. So daai het my bietjie geskok, maar toe die episode daarna, toe sy soos nee, hy voel nie meer dieselfde nie. Toe sê ek so, okay. Ek het tog nie maar. So jy was saam met ons almal deur 'n rollercoaster hierdie laaste 13, 14 Ons het weke. ook nie geweet wat in die tyd gesê was en al daai goed nie. So vir ons wat dit kyk, was ook geskok. Dis letterlik. Dan message hulle mekaar op die groep soos, "Almal weet. Almal weet. Hoekom het jy my nie gesê nie? Hoekom het jy my nie gesê jy het gevry nie?" Ja. Soos almal weet, hoekom het jy my nie gesê nie? Nou moet ek dit sien op TV. Maar meeste van julle is nou okay. Ja. Okay. Wel, daar's nog 'n comment gemaak iewers. Mense spekuleer en daar word gesê dat daar mense in Roan se kamer gevang is. Manet was in sy kamer. Weet nie wat sy daar gedoen het nie, maar sy was daar. Sy het vir my gesê sy het vir hom 'n shaker bottel gevat of wat ook al. Soos waarin jy jou So protein, soos 'n protein shake doen. En ek was in sy kamer. Wat het jy daar gedoen? Ek het vir hom slaappille gevat. Maar crew was daar. Daar was een persoon van crew saam met hom. So ek het vir hom slaappille gevat. Toe is hy en crew besig om iets te drink. Toe vra crew vir my en Roan, "Soek jy 'n dop?" So ek sê, "Ja." Of course. Ja. Toe is ek in sy kamer. Alleen saam met hom? Nee, crew Met was crew. ook daar. Crew was ook daar. Was saam daar. Toe vang Manet ons. Ja. En dis toe nou waar die kak spat. En toe is ek toe terug na my kamer toe en Manet sê toe sy huis toe is, toe sê sy die manier hoe jy met my gepraat het na die tyd. En dis die insident waarna toe sy refer het, is die aand toe sy my in sy kamer gevang het. Ja. Toe het hy lelik met haar gepraat. Ek sal nie sê ja. Nie lelik met haar gepraat nie, maar hulle was in 'n argument met mekaar. Want sy was soos, "Ag, oh, hoekom is Cindy hier?" En nou dat ek terugdink en dit kyk, nou verstaan ek waaroor die argument gegaan het. Want hy het vir haar gesê, "Ek gaan jou kies, dididididi. Nou vang jy my in sy kamer." En ek dink obviously hulle het mekaar aangevat, jy verstaan. Maar die intensie waarmee ek daar was, was pure. Was nie daai tipe intensie nie. En Charlene het 'n baie groot opinie gehad nou. Ja, maar ek was in sy kamer, wat, wat, wat. Maar toe ons geshoot het en dit wanneer dit uitgekom, die dag na die tyd, toe sy en Hermie, toe sê haar, want toe dit uitgekom, toe staan sy en Hermie op vir my en sê dit is fine, want hulle het gehoor hoe Roan vir my vra dat hy sukkel om te slaap. So hulle het geweet ek gaan vir hom iets vat, want hy het gevra sal hy vir my later bring. En daar was crew. En daar was crew, toe sê ek, is reg, ek sal vir jou later bring. Dat ek net shower, aantrek, dan bring ek vir jou later. En nou verander sy haar storie en sê, ja, maar ek was in sy kamer. Ek sê, maar jy het letterlik op die show gesê jy het geweet. Nou verander jy jou storie. Maar dit is nie toe Roan gesien het en gesê het Manet's nou ewe skielik anders nie. Of is dit deel, want Dis dit was deel van dit. Maar dit was redelik vroeg, voel ek, want Hermie was dan nou nog daar. Ja. So dit was nog voor top 4 of, maar ag, die dae was so naby Die dae is mekaar. so naby aan mekaar, So letterlik. Die blurry. dae is so naby aan mekaar. Dit lyk obviously baie lank uitgeskiet, maar dit is so op mekaar. En dink jy dis waar Roan toe nou besluit het Manet is nou iemand anders wat hy nie meer ken nie? Nee, ek dink dit was maybe 'n samespeling van A lot of stuff leading up to it. Klomp goed. Dis wat ek dink. Okay. Hektiek, so daar was mense in sy kamer en dit was jy en Manet. Manet was ook daar. Ek weet nie wie daar nog. Roan het vir my ek dink Roan het, ek weet nie, ek kan nie onthou nie. Ek dink dit met daar was nog iemand in sy kamer, maar ek dink dit was nie so nie. Ek dink, ag, ek weet nie. Maar niemand het gegaan om te vry en daaroor te slaap en stuff nie. Weet nie, niemand het daaroor gepraat nie. Ek is nie skaam nie. Ek het reg het gesê ek was daar. Maar ek kan nie vir ander mense praat nie. I don't know. Want daar's ook nou rumours dat hy julle gaan bevloek het by die tente waar julle geslaap het en 'n P-bom gegooi het en alles. Nee, so dit was vir Manet. Het hy op Manet geskree? Nee, hy het nie op haar geskree nie. Waarom het hy op beklei? Ja, want Manet het vir JP gemessage. Laat JP haar moet in dorp toe vat. En dan gaan kuier hulle. Wys JP vir Roan die boodskappe. Is Marie die een wat meer van JP gehou het? Nee. O. Maar Roan se standpunt was, hoekom my boetie message? O. Okay. En toe freak hy uit daaroor. Ja, want obviously hy het gevoelens vir haar gehad en nou kom jou boetie en wys vir my WhatsApps, maar hoor hierso. Jou girlie vra ek moet haar dorp toe vat. Ek dink. Alleen. En julle almal het gehoor hoe beklei hy nou daar met haar en vloek haar en gaan te kere. Klink soos net 'n nes van chaos. Dit was. En baie dinge en baie mense en baie gevoelens en elke girl het feelings vir hierdie man en hy het gevoelens vir julle gekry en dan doen julle dalk iets en iets wat in die regte lewe oor 'n paar weke sou gebeur het, het nou in 'n dag gebeur, in 2 dae gebeur. En dan lyk dit baie crazy. Dit lyk crazy, maar dit is so naby mekaar geskied dat Hoe lank was julle daar? 4 weke. Jessie. In 4 weke raak jy verlief. Dis crazy. Ek het al in een aand in Stoepel verlief geraak wat ek gesê het dit is my trouman. So amen, regtig. Okay, maar ek kan ook nie judge, want ek het ook geweet my man is my man voor hy geweet het. Ek was soos, o, daai een in pink hemp, nie sy naam geken nie. Sê ek, jy, Jy. jy. Dit is Ja. I get it. Dit is net, ek dink dis crazy en ek is bly dat ons nou 'n bietjie meer insight het oor wat behind the scenes gebeur het. Want dit het net so gevoel like ons weet nie wat gaan aan nie. Maar Wat iets baie aangegaan het. Klomp bekleierery, veral tussen jou en Charlene. Charlene en almal. Maar die snaakse ding is, ek en Charlene het nie regtig beklei op die show nie. Is nog nie. Ons het nie eens na die tyd beklei nie. Die heel eerste keer wat ek en sy mekaar aangevat het, was op die reunie. Hektiek. En voel jy dis nou uitgesort? Nee. O, Glad nie. Wel, almal sê hallo vir Charlene. Ek imagine ek bring haar hier. Hou my eie reunie. Kan kry weg agter die plant. Nee, ek wil kyk wat ek kan gryp. Okay. Sjoefels. Wel, solank, I mean, jy is daarom eerlik. En ek dink dit is iets wat mense nie altyd gewoond is nie, is eerlike mense. En dan skrik 'n mens en is soos, "Oh my, Cindy." Maar eintlik sê jy net 'n ding hoe dit is. You Ja, know. wat soek jy, iemand in jou lewe wat fake is, wat vir jou lieg, wat nie die waarheid gaan praat nie, wat vir jou mooi goedjies gaan sê, of soek jy iemand in jou lewe wat jy weet, soos as jy eerlikheid soek, like that's your person? Iemand wat nie soos doekies gaan omdraai nie. Of soos wat jy gelike het op die show om te sê, "Ek gaan nie die bullshit nie. Ek sê bullshitter nie." Sorry, ek soek nie fake mense in my lewe wat vir my gaan mooi praatjies inpraat en soos Nee, niemand doen nie. Mens het Nee. iemand nodig wat eerlik is met jou. Ja, Op 'n ek mooi soek manier, mense wat maar eerlik is met my, wat reguit vir my gaan sê, "Weet jy wat, Cindy, nee. Hierdie, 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 hierdie." Wat my uitcall as iemand wat vir my sê, "Ag, ja, dit." Ja. Ek het wel 'n vinnige vraagie ook. Ons het nooit gesien hoe jy en Roan oor kinders gepraat het nie. Was dit ooit vir julle 'n topic of conversation geweest? Nee. Ja, want dit was 'n seerpunt vir hom, hoor. Ja, dit was. Want baie keer was dit soos, okay, ja vir die regte persoon, ander kere nee. So, maar julle het nooit daaroor gechat nie. Nee, want soos wat ek sê, soos ek het obviously gesit en luister. So hoekom moet ek dit opbring as ek weet en ek weet nie eens of ek kinders soek nie. Ek weet wat, ek dink nie eens ek kan kinders kry nie, om eerlik te wees. So, dit pla my nie. Ja. Yes. En ons het ook nie gehoor hoe jy hom noodwendig, soos niemand het my eintlik uitgevra oor sy vorige verhoudings. So dit was off the table. Was dit off the table? Okay. Het hy ooit oopgemaak oor sy egskeiding en so? Nee. Niks. Weet jy al vandag daarom 'n bietjie meer? Nee, nog steeds niks. Dis crazy hoe goed hulle 'n geheim kan hou. Ja, ag, ek dink nie. Ek sou nie kon nie. Ja, ek dink nie dis soos 'n geheim nie. Ek dink Privaat hou. dit is privaat hou. Soos my ex, ek wil ook ons wat gebeur het privaat hou. Nie om myself te beskerm nie, maar om hom te beskerm van embarrassment af. So ja, en vir daai rede, so obviously hy het sy rede daarvoor en ja. Ja, want ek was baie nuuskierig hoekom daar nog nie 'n artikel daaroor is nie. So, maar dis mooi om te sien baie mense respekteer daai privaatheid en ek dink ook dis maar wanneer ons twee kiddies betrokke en Ja, presies. mens wil die beste vir hulle hê. Maar op daai ernstige noot, Cindy, is daar enigiets wat jy vir my wil vra? Want ek voel ek het julle 'n bietjie uitgehaal en dis nou jou kans om my terug uit te haal. Wie het my uitgehaal nie, het jy? Ek weet nie. Ek was meer net so, "Cindy, what are you doing?" Ja, maar dit was meer soos wat jy gedoen het. Dus ek het obviously gekyk en ek maar jy het my nooit uitgehaal soos oor die baie mense op Facebook het my uitgehaal oor omdat ek nou die wyn gedown het. Oh, maar dit doen ek elke dag. So. Exactly. Maar so jy het my nooit soos uitgehaal daaroor nie en as ek soos dalk iets gesê het, het jy dit baie keer net soos gelag en ges almal wat, "Cindy, wat sê jy?" So nee, jy het my ek nee, wat ek kan Ek's bly. Nee, want ek kan onthou nie. Ek is ook bang, want ek wil nie mense offend nie. Maybe net vir Roan, maar het my getrigger. Maar die girls, ja, ek like dit, want ek voel so half ek is altyd aan julle kant. So ek hoop julle weet dit. Maar ek is bly dat jy hier is met my vandag en dat jy tyd gemaak het vir my. Ek het wel vir jou om af te sluit met 'n paar vinnige vrae of vrae. Roan of Brendan Piper? Roan. Okay. Roan of JP? Roan. Sorry, Japes. Charlene of Marita? Marita. Op My Eis of Boer Soek 'n Vrou? Boer Soek 'n Vrou. Sal jy inskryf vir Boer Soek 'n Vrou? As daar 'n boer is. Vir die regte boer, maar ek dink nie hy sal my kies nie. Ek dink hy gaan my gesig sien en wees soos Jou reputasie precedes you. Reputasie. Nee, Wie dink jy moet die volgende Op My Eis bachelor wees? Ek. Hey, ek stem vir dit. Goeie TV views vir my. En dan laastens, ek weet ek ken die antwoord, maar wyn of brandewyn? Brandewyn. And there you have it. Cheers! Cheers. Cheers, nee. Hoorie, maar regtig, dankie vir jou eerlikheid vandag en dankie dat jy oopgemaak het. Ek waardeer dit so baie. Ek kan vir ure met jou sit en gesels. Ek dink ons is al oor 'n uur in elk geval. Maar ek wil net vir jou sê dankie en dankie vir jou vermaak Oh, dis wat jy plesier. verskaf het. Dankie vir jou. En ek hoop jy's happy en op 'n goeie plek. Ek is. Ja. En as jy reg en nou wag ek vir die regte persoon. Iemand wat nie gaan skaam wees as ek skoonouers ontmoet nie. Nou nie skaam wees om my aan jou ma voor te stel nie. Was Roan skaam om jou aan sy ma voor te stel? Nee, Roan se ma is oorlede. Ek bedoel net soos ek het baie comments gekry. Mense, Sorry, Roan. ek het baie comments gekry van mense wat gesê het, ja, geen man sal jou aan sy ouers voorstel nie, want jy's common. Okay. Ons almal is bietjie common. Ons almal is bietjie honestly. common. Soos ek weet ek's bietjie common, soos jy hoef dit nie vir my te sê nie. Dis baie lekker om common te wees Dit soms. is lekker. Gaan kyk die Brakpan dokumentary. I mean, hulle wys hoe lekker is dit. Wel, op daai noot, op common wees en op jou en dankie regtig vir al jou vermaak en jou entertainment en vir jou tyd. Plesier. Ons gaan nou verder kuier. Ek klaar maak. Wil jy gou cheers down? Oor daai laaste Daai scene, daai scene Vat op gou daai op laaste die slukkie. Cheers, ek sal saam met jou. 3 2 1. Dis ys in. Ons is swak downer. O, ek gaan nou burp. Okay, wag. Maar ek kan met ys down nie. Never mind, ek tap uit. Cindy, dankie vir jou. Almal gaan follow vir Cindy. Gaan check haar uit op TikTok vir al, maar ook everywhere else. En weer eens dankie. Onthou, Op My Eis is nou beskikbaar op DStv Stream, elke liewe episode. So gaan binge dit en dan kan jy my recaps gaan binge en dan gaan jy op die Op My Eis die fangroep en dan gaan sê vir hulle almal hulle is verkeerd. Dankie dat jy gekyk het vandag. Ek sien julle volgende keer weer. Selfde tyd, selfde plek, ofwel met nog 'n gas. You never know who's next. Maar ja, dis al van my kant af. Ek sien julle volgende keer.